Wees my anker. Ek onthou die nagte wat ek moes thuis bly. Ek kon nêrens gaan nie. Daar was ek geld vir uitry. Slegs die aan thuis bly se karretjie. En worry en TV. Daai was al license wat ek gehad het. Ons kon nie eens DSTV of Mnet se fees bekostig nie. So ek kon nie saam praat van die oorsese blokpaste sien. Ek het nie van die goalie geweet nie. Ek moes maar by Anna hoor en kyk en luister, terwyl ek binne myself bly fluister. Ek wil ook Mnet en DSTV hee. Ten minste sal die TV my goeie geselskap hou. Maar toe was het die so nie. Ek het daarom vir Anna Mart van de Merwe en Hannes van Wyk gekyk. My heldin en held, my Afrikaans idols, al die SABC soapies en Afrikaanse programme. Met dit kon ek geselskap kry en behou. Dan sit ek maar saans in my kamer, in die wireless geselskap, saam Ready D's cypher sessions op Goodop FM. All the guest artists and local talent soos Hemelbesem, Jitsvinger, EJ van Lyric en klomp ander talent. Klomp oukies en meisies van die Elsies, van die Woester, van die Kaap, van oral kom hulle. En so het die geluide en klanke kragte in my opgebou. Ek kon kop hou, want ek kon nie meer. Die kanker het die huis oorgevat, al was het net my ma, die hele gesin was geaffekteer. My pa het my forceer om al die pyn, lyding, nervous breakdown, slapelose nagte, onverwagte gaste en kwaad te aanskou. Ek moes luister na 'n geopgooi en 'n geskreeu van pyn en paniek. Dit was soos my pa se platespelers wat kliphard in die huis aangeskakel was op full volume. En ek kon nie van my vrese en angs praat nie. Ek moes stil bly of ek het sommer hou gekry. Hy kon nie koupie en was te trots om vir die regte hulp te vra. Ek is seker die gemeenskap sou bydra. Hy was te ashamed en besluit te om vir my te bly. Ek was toe 'n las. My boeta was dieselfde. Hulle was net altyd kwaad. Hulle was nie met my pa en my boeta nie. My pa, hy het die van bieter gewiet nie. En my gehok, in plaas van om my selfvertroue op te bou. En so het ek met God begin praat. So het ek begin skryf om myself te nader, omdat hulle te besig was om verder van my weg te dryf. Ek het my aanhou skryf. Kry my net hier uit. Asseblief. Help my om my studies klaar te maak. Ek is slim genoeg. Ek is hardwerkend. Ek het die vriende nodig. Ek hoef jy uit te gaan as aan die geld is. Kry my net asseblief hier uit. God, vat weg die kanker. Wees nou my anker. God, vat weg die akelige gedagtes van selfmoord gepaard met geestelike hongersnood. God, vat my weg van al die dysfunction, maak my bene steek. Stuur vir my 'n vaste week, sodat ek standvastig kan wees en leef. God, vat weg die kanker van ignorance, vat weg die kanker van kompetisie, van skel oor geld en wie die huis gaan kry as my ouers eendag 6'6" is. God, wees nou my anker. Gee vir my jou kans om openlik en vry in die openbaar myself te wees van gees tot vlees. God, wees nou my anker. Vat weg die kanker waar drank en dwelms in my gemeenskap baas is. En jou man en vrou op jou kop sit en na loskinders rondhardloop sonder al ouers se toesig, want hulle ma sit op die jaad
en hulle pa sê die weekie. So hulle gaan speel ook maar by die paakie, of vraag vir 'n tweerand op die winkelse stoep, of steel vrugte in die onderdoop, of breek in by huise om al dwelmgebruik te ondersteun, want al ouers het hulle dalk ook weggegooi. So daar is niemand om vir hulle te leer hoe om hulle self lief te hê nie. So nou verwoes hulle maar, in plaas van om vrugbare sade en dade te oes. Hulle moes al koes, want kinders mag mos nie gehoor of gesien word nie, maar hulle is goed genoeg om tee aan te dra op 'n skinkbord vir onbekende mense wat by hulle huise inkom om koeldrank te drink, koek te eet, te skinder en te kla en nie goeie wense saam te bring vir ons gesin nie. God, help vir my, my boete, my ma en my pa. Vat weg die kanker van Wildres to impress, meanwhile jou huis is 'n chaotic mes van sy stres non-stop oor 'n job wat sy nie van hou nie. Met co-workers wat co-workers is om jou van 'n pos af te kry. En stry, en stry. Maar bly by my God. Wees nou my anker. Vat weg die kanker van racisties wees en mense soos honde behandel en op die straat laat staan sonder kos of klere of water of dignity of respect. As we continue to neglect others, so we digress in intellect. Staan saam my asseblief. Vat weg die kanker. Groot asseblief God. Wees nou my anker.